Met Afrikaans 100 het Cordis Trust nuwe inisiatiewe ingestel, soos Ruimte Afrikaans, om stiekrag aan skeppende Afrikaans op die pad vorentoe te bied. En Sterstof om betekenisvolle erkenning en aanmoediging aan gevestigde woordkunstenaars asook ontluikende nuwe talente gee. Die inisiatiewe kon slegs beslag kry vanweë die kundigheid van ervare medewerkers. Vrouemaand 2026 bied 'n uitsonderlike geleentheid aan drie ontvangers van oorkondes in die kategorieë Orde van die Ster, Orde van die Goue Pen en Orde van die Buiteltjie, wat prysgeld en 'n projekgeleentheid in die woordkuns insluit. Vir die eerste keer sedert die instelling van die ordetoekennings in 2010 deur Cordis Trust word 'n ma en dogter by dieselfde geleentheid vereer. Die bewese bydraes tot die doelwitte van Cordis Trust tot die bevordering van Afrikaanse woordkuns deur skryf, dig, liriek en dramakuns en die ontvangers se onderskeidende talente en groot geesdrif dien as kriteria vir die toekennings. Dr. S.J. Fanie Maree, stigter van Cordis Trust. Die Orde van die Ster word toegeken aan Francis Steyn Grobler. Die prys is gegrond op die sigbare, daadwerklike uitlewing van Cordis Trust se kerndoelwitte: deernis, Afrikaanse woordkuns, skryf, dig, liriek en dramakuns en die uitdra van die boodskap van hoop deur die ontvanger se aktiewe betrokkenheid. Francis onderskei haar as 'n kundige, skepende persoon en fasiliteerder wat talle talentvolles help om resultate van hoogstaande gehalte te behaal. Die waarde wat sy skep met vernuwende projekte soos die Skeurblad en liriekkuns is merkwaardig. Die Orde van die Goue Pen word toegeken aan Estelle Pretorius. Haar buitengewoon omvattende bydraes oor dekades heen tot die Afrikaanse woordkuns, sowel direk as met besondere onderskeiding op kultuurhistoriese gebied en spesifiek die bevordering van woordkuns met die jeug as teikengroep, word erken. Haar meelewende betrokkenheid by 'n spesiale projek deur persone met gestremthede met die oog op 'n publikasie lig die besondere menswees van die ontvanger verder uit. Die Orde van die Buiteltjie word toegeken aan Engela Olofse. Met haar natuurlike woordkunstalent bereik sy reeds voortreffelike resultate wat met aanmoediging nuwe hoogtes beloof. Die ontvanger slaag daarin om haar lewenservarings gevoelvol in liriekkuns te omskep wat ander raak. Met die Orde van die Buiteltjie word dit erken en aangemoedig. Mag die simbool bydra tot jou volharding en jou help om in jouself te bly glo. Baie geluk.